Die laaste een is, ek moet my oog op Jesus hou. En hierdie is 'n baie belangrike een, en ek moes hiermee begin het, maar die vers het hom op die einde gesit, so ek sit hom op die einde. Ek moet my oog van die begin af op Jesus hou. Hebreërs 12 vers 2 sê, hou die oog gefestig op Jesus. Hoekom? Want hy is die begin en die volleinder van ons geloof. Nou wat beteken dit? Dit beteken, dit is die Heilige Gees wat my en jou trek na die Vader toe. Maar ek en jy kan nie by die Vader kom, as Jesus nie vir ons die deur oopmaak nie. So iewers moet daar 'n plek wees wat ek en jy Jesus aanvaar as ons verlosser en sê ek neem my kruis op en ek volg Jesus. Maak nie saak wat daai kruis het nie. Jou kruis lyk anders as my kruis, maar elkeen van ons dra 'n kruis. En op hierdie kruispad moet ek 'n besluit neem. Hierdie is my pakkie en ek moet dit dra en ek is okay daarmee. Ek is okay daarmee. Ek gaan dit saam met die Here doen. Nou gaan hy verder. Hou hom voor oë, dis die Here Jesus wat so vyandige optrede van sondaars teen hom verdra het waarvan ek en jy ook maar deel was, nê? Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. En dit is waar my hart is vanoggend vir jou. En dis wat ek vanoggend by jou wil pleit, dat jy jou oog op die Here Jesus sal hou. Want dan sal jy nie geestelik moeg raak nie. Die moedeloosheid sal nie die oorhand oor jou kry nie, want jy gaan altyd iets hê om terug op te val. En dis die genade wat ons het in die Here Jesus Christus. So is jy moedeloos. Jesus het vanoggend 'n woord vir jou. Jesus se eie woorde. Jesus het 'n woord vanoggend vir jou. Hy sê vir jou: "Kom na my toe. Almal wat uitgeput en oorlaai is, want ek wil vir jou rus gee." Nou, ek wil vir jou bid. Ek wil vir jou bid en ek wil vir jou kans gee, want dalk sit jy vanoggend hier en jy's bietjie moedeloos. Jy's 'n bietjie moedeloos en jy het nodig. Ek wil vir jou herinner, Jesus is daar vir jou. Jesus steek sy hand, hy het jou. Hy het jou, hy het jou nie tot hier gebring om jou hier in die steek te laat nie. Hy het jou en hy wil jou help. Maar jy moet gryp. Jy moet hom vasgryp.